Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Dit is vandag Donderdag die 12de Maart 2026 en ons is so op pad na ons Paas-sangdiens toe van Sondag en ons gesels hierdie week oor vergifnis en liefde. En vanoggend liefde wat nie opgee nie. En ons lees uit Romeine 5 vers 8. Paulus skryf: "Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was." En dis een van die wonderlikste waarhede van die evangelie. Baie mense dink God se liefde werk soos menslike liefde. Jy moet eers iets reg doen voordat jy dit verdien. Jy moet eers beter wees, eers verander, eers jou lewe reg kry. Maar Paulus sê presies die teenoorgestelde. God het nie gewag totdat mense hulle lewens reg kry nie. Hy het nie gewag totdat ons eers beter mense word nie. Hy het nie gewag totdat ons eers waardig is nie. Hy het gekom terwyl ons nog verlore was. En dis wat die kruis so ongelooflik maak. God neem die eerste stap. Hy kom na mense toe wat nog weg van hom af leef. Hy kom na mense wat hom ignoreer, wat hom verwerp, wat hulle eie pad loop. En die kruis wys dat God se liefde nie afhanklik is van hoe goed ons doen nie. Dis nie 'n beloning vir goeie gedrag nie. Dis nie iets wat ons kan verdien of opwerk nie. Dis genade. 'n Geskenk wat ons nooit self sou kon verdien nie. En ons sien hierdie liefde baie duidelik in die oomblikke rondom die kruis. Terwyl Jesus daar hang, sien ons nie haat of wraak nie. Ons sien nie iemand wat terugskree of mense vervloek nie. Inteendeel, selfs toe Jesus aan die kruis gehang het en mense hom bespot het, hoor ons hierdie ongelooflike gebed: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Selfs in daardie pynlike oomblikke bly Jesus lief hê, en selfs wanneer mense hom verwerp, hou hy aan om genade uit te spreek. En dit wys vir ons hoe diep oor iets baie diep oor God se hart. God se liefde gee nie maklik op nie. Hy hou aan soek, hy hou aan roep, hy hou aan uitnooi. Ons sien dit reg deur die Bybel. God loop mense agterna. Hy roep hulle terug. En selfs wanneer hulle wegdwaal, selfs wanneer hulle val, selfs wanneer hulle weer en weer verkeerd kies, God sê nie sommer ek is klaar met jou nie. Die kruis sê vir elke mens, God het jou nie afgeskryf nie. Miskien voel daar mense soms dat hulle te ver van God af is, dat hulle te veel foute gemaak het, dat hulle te ver gedwaal het om weer terug te kom. Maar die kruis sê iets anders. Die kruis sê God se liefde is groter as jou verlede. God se genade is groter as jou skuld. God se hart is altyd oop vir mense wat na hom terugkom. En daarom moet jy 'n bietjie vanmôre daaroor dink. Daar is geen plek so donker, geen lewe so gebroken, geen hart so ver dat God se liefde jou nie daar kan bereik nie. Die kruis wys vir ons, God se liefde gee nie op nie, nie met die wêreld nie en ook nie met jou nie. Dankie Here Jesus, dat elkeen van ons so belangrik vir U is. Amen.